Ons wil vanoggend vir ons lees waar Jesus gesê het, wat is die belangrikste dinge in die lewe? En luister mooi, ek gaan nou iets daaroor sê as ons by die preek kom. Maar dis bekend, iemand het vir hom gevra, wat is die grootste gebod? Wat is die belangrikste ding? En hoekom dit, ons lees so vinnig oor dit baie keer, maar dit is eintlik so 'n betekenisvolle vraag. Dit is 'n vraag wat ontsettend gelaai was in daai tyd, want as jy nou eindelijk groot geword het in daai tyd en jy weet hoe die hele geskiedenis van jou godsdienstige raamwerk uit wette uit bestaan het en alles was wette en jy het die boeke wat opgesom is en alles van die jode moes leer ken, alles wette. So daar is 'n magdom van wette en vir die fariseers het dit eindelijk daaroor gegaan om hierdie goed slaafs na te kom, want dit was eindelijk jou hele raamwerk gewees. Nou vraag hulle vir Jesus hierdie strik vraag, hulle sê vir hom, probeer jy nou eindelijk vir ons sê, wat denk jy nou, is nou die belangrikste van al hierdie wette? Met ander woorde, ons probeer nou al vir eeuwe om het een bietjie netjies uitgepak te kry, soos hulle dit wil hê. En dan sê Jesus vir hulle, baie vinnig en baie eenvoudig, dit wat jy goed ken, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So eenvoudig antwoord Jesus vir hulle eeuwe se debat oor die wet. En as jy dit nou in jou eie lewe moet toepas, dink ek, is daar een ander belangrike ding om te besef, is dat dit eintlik nie gaan oor jou nie. En dat die mense grootste worsteling in die lewe is hulle egos, nie. Ons egos, die eie ek in ons lewens. So terwyl ons so sit, kom ons bely ons egos deur 'n lied saam te sit. Voor u wet hier staan ek skuldig. Ons staan en dan bely ons saam ons geloof vanoggend. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van die sondes, die opstanding van die vlees, en in 'n ewige lewe. Amen. Romeine 14. Kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg om vanoggend hier te wees, om sommer net u liefde, u genade te voel aan ons lywe. As ons kan sing en as ons kan bid en dat ons langs mekaar mag sit en dat ons mag weet, U is die een wat vir ons vashou, wat vir ons lief het, wat ons Vader is. Heer, en ons wil sommer net bid dat wanneer ons vanoggend uit die woord lees, dat U in ons harte deur die Gees sal werk, dat dit iets sal wees wat ons sal aanspreek, wat ons sal aanraak en inspireer, Here, om hierdie week wat voor lê anders te leef as wat ons die afgelope week het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek weet nie wanneer laas het jy uit Romeine uitgelees nie, maar Romeine is natuurlik 'n baie moeilike omgewing gewees vir die Christene. Soos baie van die gemeentetjies moeilike omgewings gehad, maar jy weet nou Rome was die magtige hoofstad, die plek, die groot plek. En in Rome was dit eerste geslag Christene, dit was jode en heidene, dit was immigrante,
Dit was rijk en arm, daar was slaven in die gemeente en rijk mensen in die gemeente. So, dit was een baie moeilijke context en natuurlijk nou nog in Rome is waar die christene die meeste vervolg is aanvankelijk later en so aan en so aan. So Paulus weet dit en nou weet Paulus die mensen daar in Rome beklei met mekaar, die gemeentelede. Hulle beklei oor kos, want het gaan oor die reinheidswette, nee, wat is rein en wat is nie rein in die wet. Het ons nou gesê wat jy mag eet en nie mag eet nie. So wat nou van die mense wat nou nie jode is nie, hoe moet hulle nou dit sien? En die mense het beklei oor die besnijdenis en oor die doop. Hulle het beklei oor wie is nou in en wie is nou uit. Hoe moet ons dit nou verstaan? Hulle het beklei oor nagmaal, want soos wat ek nou so 2 Sondae terug vertel het van nagmaal, die slawe het lade aangekom en aan die ryk mense wat nie hoef te werk op die Sabbat nie het, dan al klaar die kos en die wijn opgeet en gedrink en dan kom die slawe daar aan, dan kan hulle nie deel aan die nagmaal nie, dan is daar spanning in die gemeente. Hulle het gesukkel met hoe om die troues tussen heidene en christene te bestaan. Hulle het oor die huwelik is daar een klomp vrae wat jy kan lees, oor prostitutie, oor losbandigheid, oor alles wat daar in Rome en die tempelgodsdienste aangegaan het. Allerhande dinge het die gemeente oor konflik beleef. So nou skryf Paulus aan die, hier aan die einde van die Romeine brief, eindelijk opsommend vir hulle iets, wat ons saam lees vanaf vers 1. Hy sê vir hulle, aanvaar die een wat in die geloof swak is, sonder om met hom te stry as sy opvatting van joune verskil. Een glo, een mens mag alles eet, een ander is swak in geloof en eet net groente. Ek dink jy, dit is een vegetarische opmerking. Dit is een geloofsgodsdienstige opmerking. Die een wat alles eet, moet die ander wat net groente eet, nie verag nie. Die een wat net groente eet, moet die ander wat alles eet nie veroordeel nie, want God het hom aangeneem. So wie is jy om oor iemand anders ter sy bediende, sy slaaf te oordeel? Nie? Is nou die slaafhandel. Sy eie werkgever sal oordeel of hy goed doen of nie. Maar hy sal goed doen, daarvoor sal die Here sorg. Vir die een is die een dag belangriker as ander dag. Vir een ander is alle dae ewe belangrik. Elkeen moet net in sy eie gemoed oortuig wees van sy opvatting. Die een wat in 'n bepaalde dag op 'n besonderse wyse hou, doen dit tot eer van die Here. Die een wat alles eet, doen dit tot eer van die Here, want hy dank die Here. Die een wat nie alles eet nie, doen dit tot eer van die Here en ook hy dank die Here. Niemand van ons leef tog vir homself nie. Niemand sterf vir homself nie. As ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterf, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here, is die bekende aanhaling. Nie? Hiervoor het Christus gesterf, en weer lewend geword, om Here te wees van die dooies en die lewendes. Jy, waarom veroordeel jy dan jou broer? En jy, waarom verag jy jou broer? Ons sal toch allemaal voor die rechterstoel van God moet verskyn, want daar staan geskrywe, so seker as ek lewe, so sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal bely dat ek God is. Elkeen van ons sal dus oor homself aan die Here rekenskap gee, tot sover. So ek kyk op die oomblik, ek is een bietjie laat, want dit was al 2 of 3 jaar terug op kyk net, maar ek kyk op die oomblik die verskriklike interessante geskiedenis van prof Herman Guillaume, die program met die titel Die Afrikaner, Die Afrikaner. So dalk het, ek weet, baie mense in die gemeente ken sy werke, en daar is een hele boek, so dik boek daaroor. Maar dit is natuurlijk fascinerend vir 'n massiewe klomp redes, omdat net die term die Afrikaner wat ons op een sekere manier verstaan vandag, was natuurlijk glad nie so verstaan toe dit begin is nie, vir interessantheid, en deur die eeuwe heen
is die geschiedenis van ons land eigenlijk vreselijk meer complex als wat ons denkt dit is. Ons maak goeders mos in blokkies. Ons sê mos dis so of so, so of so, so of so. Maar eintlik was dit nie, dit was baie gecompliceerd. So daar's baie oor daaroor te sê, maar een ding wat my nou natuurlik interesseer van die hele storie van hierdie klein aantal mense in die suide van Afrika wat hulle self toen en later die Afrikaner noem, kon daar maar beklei met mekaar, soos min ander volke op hierdie planeet. En kon van mekaar verskil, soos min ander mense op hierdie wêreld van mekaar verskil. Die hardkoppigheid van die Afrikaner geskiedenis kan jy nou nie eintlik oor ontkennend wees nie. Die politiek is natuurlik 'n baie goeie voorbeeld van hoe ons geskiedenis wys hoe ons verskil het van mekaar. Oor allerhande dinge, onder andere oor taal en die geskiedenis van taal. Eindelijk Hollands en Engels, nie Afrikaans en Engels, soos wat ons dink nie, Hollands en Engels, oor grond, en oor wie die grond nou eerste gekry het en nie, in die koerante, in die geskiedenis, as jy nou bykie gaan kyk, vreselike interessante stories oor die mediase geskiedenis, vooral in die 1900s en so aan, oor die meningsverskille tussen redakteurs en die politiek tussen, o, en dan natuurlijk, nou eerst noem die spanning tussen die Kaap en die Transvaal nie, wat eintlik vandag nog so is en so hoort, en die kuis. Maar die interessante is, en in een bietjie kyk uit Herman Gelomeus' geskiedenis uit oor die kerk, is ook interessant vir my, ons het natuurlijk kerkgeskiedenis as 'n vak, en mens ken die kerkgeskiedenis natuurlijk van binnen af, anders daar as jy dit nou van buiten af kyk, nou is dit vir my so interessant. Jy weet, as jy nou wil sien hoe jy nou kan die kerk kry om te beklei, dan moet jy net gaan kyk hoe die drie sisterskerke ontstaan het. Kyk, dit is eintlik vreselik interessant. Die een het afgestig omdat hulle generaal potgieteraar Potch besluit het, hy begin sy eie kerk en hulle sing net psalms. En die hervormers in ons het eintlik, jy moet nie die hervormers vra nie, want hulle sal vir jou 'n ander story vertel. Maar die waarheid is dat, gelukkig is Wouter op vakantie, hy is op die seekamp. Maar die waarheid is, dit het gaan oor die naam. Dit was, daar was 'n gestryery of het nederduits gereformeerd of hervormd is, of nederduits hervormd of gereformeerd is. Toe beklei ons so, stig twee kerke. Weet, ons in die hervormde kerk is eindelijk so naby mekaar vandag, maar ons is as gevolg van die geskiedenis verdeeld. Dit is eindelijk interessant. Beklei oor die taal in die kerk, omdat die destijdse Kaapse koloniese kerk natuurlijk nie wou hee, daar met Engelse dienste wees nie, en dis vir 'n ander rede as vandag, dit was omdat hulle nie wou hee, iemand met die monopolie hee, op kerk toe gaan en aan 'n kerk toe nie, moet so ons toe kon kom. Nee? Groot verskille in die kerk oor slavehandel in die geskiedenis, en oor hoe die slavebedryf gedoen is, en slawe wat nie mag kerk toe gekom het nie, kerk toe gekom het, goed soos formuliere, selfs oor hoe jou begrafnis gehou moet word, dit het ek nie geweet nie, of die kus eers moet begrawe word, en dan die diens of andersom, en moet daar dominee wees wat het doen of nie, of moet die familie voorloop, groot verskille, net oor begrafnisformuliere, nie? Om nie eers te praat van al die ander goed, soos vroue in die geskiedenis, in die kerk nie, en die ambte, en wie mag nou leiers word in die kerk, en so aan. Maar as jy vir, jy ken natuurlijk die grappie, as jy natuurlijk vir twee Afrikaners op 'n eiland sit, dan kry jy twee politieke partye en drie kerke. Nee, dit is min of meer die opsomming van die geskiedenis van ons. Maar as jy vandag vir baie mense vra, selfs vir Afrikaanse mense wat nie meer in die kerk is nie, oor hoe dink hulle oor die kerk, dan sal hulle vir sê, maar julle beklei nie die hele tyd met mekaar. Nee, julle beklei. Julle kan nie saamstem oor wie is nou die Bybel reg lees of nie. Ons beklei oor die vrouens in die kerk, en nie net die NG Kerk, ek bedoel die breë Afrikaanse kerke, selfs ander gemeentes, selfs die Anglikaanse kerke en so. As die buitestanders na die kerk kyk, in die breë sin van die woord, dan sal hulle sê, maar julle beklei met mekaar. Ons beklei oor, is gay mense nou in of is hulle nou uit? Ons beklei oor
oor goed soos die doop. So paar jaar terug oor die Bellaar belydenis was daar groot bekleierei. Die gereformeerde kerk beklei nou nog oor of het vrou mag 'n dominee word of nie. Nee, hulle sê nou nog nee. Beklei oor die uitsprake rondom sake teen dominees. Selfs oor simpel goed soos klere drag in die kerk en wat mag jy nou aantrek? En wie mag waar sit in die kerk, nee? En so gaan het aan. Party gemeentes kom ek by en dan beklei hulle nou nog oor, mag jy nou die orrel en die kitare hê in dieselfde tyd. Jy weet, dit was so 20 jaar terug die inding om te beklei oor in die kerk. Is oor die musiek. Ek was so ruk terug 'n begrafnis op 'n plattelandse gemeente gedoen en het was al groot beklei voor die tyd oor mag die foto nou daar voor staan op die nagmaalstafel van die persoon wat oorlede is. We gaan dit nou nie die nagmaal ontheilig nie, nê? Ons beklei oor die dominee, ons beklei oor die bazaar. Beklei oor mag gaan nou koek verkoop word op 'n Sondag. Dit is net die lys is eintlik baie lank. Toe kom nou eers begin maak. Die ontnigterende ding die is daar is hoe mense op sosiale media oor die kerk se standpunte beklei. Dit is eintlik vir my die slegste om predikante te sien beklei op Facebook met mekaar. So erg dat die rapport daaroor wil skryf en hulle kan natuurlik nie wag om iets te skryf nie. So hulle soek ietsie om te skryf. So die geringste dingetjie wat jy deesdae op Facebook sê, beklei die mense sommer met mekaar oor enige ding. Nou die probleem is nie dat 'n mens met mekaar verskil nie. Die probleem is natuurlik eintlik grootliks hoe mense met mekaar verskil, hoe hulle optree teenoor mekaar, hoe ons teenoor mekaar optree wanneer ons van mekaar verskil. So voordat ek sê oor wat Paulus vir ons leer, het ek nogal gedink daar's eintlik drie belangrike vrae wat jy mee moet worstel vir jouself as jy oor konflik dink. En dis nou van toepassing vanoggend op die kerk, maar dit is net so van toepassing op enigiets anderster. Dis in jou huwelik met jou vrou of met familie twis of wat ook al, oralste waar daar konflik is, is al eintlik 'n paar goed wat jy vir jouself moet afvra. Die een vraag waarmee jy jouself moet besig hou, dink ek, is wat is nou wesenlik en wat is nie wesenlike goed nie. En ek dink dit is eintlik wat Paulus hier probeer sê. In teologie is daar 'n verskil tussen dit wat wesenlike verskilpunte is en dit wat nie wesenlik is nie. As jy nou al die insigkursus geloop het, dan sal jy weet, ons behandel so 'n diagram wat vir jou sê, daar in die kern van goed is dit vir ons die wesenlike van wat ons glo nie, soos oor Jesus en die kruisiging en wat glo ons oor verlossing. Maar as ander goeder soos wie sit nou waar in die kerk? Of wie trek nou wat aan, of watter musiek gebruik jy nou, watter taal, wat nie noodwendig wesenlik is tot die teologie nie, nee, met ander woorde, tot wat die Bybel sê nie. So, 'n belangrike vraag, wat jy altyd vir jouself moet afvra, voordat jy eintlik wil beklei, is wat is wesenlik en wat is nie wesenlik nie. Nee? Wat het vat van jou die energie waarvoor jy dit wil gee, en wat is nie die moeite werd nie. Om dit te doen nie, wesentlik, nie wesentlik. Die ander vraag, as het nou kom in die kerk, wat ek dink een interessante vraag is, is die vraag, wat is sonde nou eintlik? Nee, baie mense sal vraag, wat is sonde? Wat is nou julle opinie oor sonde? Hoekom preek julle nie oor sonde die hele tyd nie? Nou kyk, dis altyd vir my interessant as iemand vraag, hoekom preek ons nie oor sonde nie? Nou wonder ek, wat sit achter die versoek? Wil jy jouself laat skuldig voel? Want jy is ook maar skuldig. Of wil jy graag 'n manier hê om iemand anderster te kan oordeel, sonder om daaroor te twyfel, nee? Wat is die behoefte aan, wat is nou sonde en nie sonde nie? Die interessante van dit is natuurlijk, dit lê natuurlijk lekker diep in ons Calvinisme, die vraag, want dit is in die geskiedenis van die kerk seker die lekkerste bekleierei oor wat is nou die sonde of wat is nou nie die sonde nie. Nou, vir my in al die jare in die teologie het ek het eintlik baie eenvoudig vir myself opgesom. Daar is eintlik twee maniere wat jy die ding kan benader van sonde, want sonde is daar, moet nie daar oor 'n fout maak nie, daar is genoeg.
So daar is eintlik net twee maniere om daaroor te dink. Die een manier om oor sonde te dink, en dit is denk ek wat meeste mense graag wil hê, is hierdie wat ek noem soort van die wettiese perspektief op sonde. Nee, jy is amper soos wat die fariseers dit gehad het. Mense hou daarvan om swart en wit antwoorde te hê. So hulle soek die lysie. Ek wil 'n lysie hê. Ek wil die wettiese lysie hê van dit is reg en dit is verkeerd en dan kan ek myself daarvolgens instel en ek kan myself teenoor ander wat dan nou aan enige kant van die lysie val eintlik myself plaas, nee. So dit is die een manier en dit is waarskynlik die mees prominente debat in die kerk. En mense geniet dit om daaroor te beklei oor wat is op die lysie en wat is nou nie op die lysie nie. Vir my dink ek mense moet dit heeltemal anders verstaan. Mense moet by God begin. Mense moet verstaan hoe die Here oor jou dink, nee. Dis eintlik fantasties. Die beginpunt van ons gereformeerde theologie, wat eintlik so mooi is, is dat die Here is vir jou liewer as wat jy ooit besef. Dis eintlik die beginpunt van die gesprek oor sonde, sonder dat jy dit besef. Die Here is vir jou lief. En daarom wil die Here nie hê jy moet seer kry nie. Die Here wil nie hê dat moet goed oor jou lewe kom wat vir jou sleg is en wat vir jou 'n slegte uitwerking op jou het nie, want hy wil hê jy moet eintlik die lewe in oorvloed hê. Jy moet vry wees. Jy moet vry wees. En daar's goed in die lewe wat jou preteek baie keer so vashou. En wat die Here se intensie is met die hele ding en dis hoekom Jesus dit so mooi opsom. Hy sê is ek wil net hê jy moet lief wees vir die Here en jy moet lief wees vir jouself en vir ander sodat jy 'n gesonde mens is. So wat is sonde dan in daai konteks? Dis al daai goed wat eintlik vir sleg is. Hoekom het die Here gesê besop vir moord? Moenie moord pleeg nie, want natuurlik is dit sleg vir die ou wat doodgaan, maar dis ook sleg vir my. Jy moord gepleeg het, sê iemand sleg gesê het of vloek, jy lê in die aand daaroor wakker, dit vreet jou op. Haat vreet jou op, dit maak van jou 'n slaaf, dit maak nie van jou 'n vry mens nie. Hoekom is sekere goed sleg? Hoekom is dit sleg om alles wat jy het weg te dobbel in die lewe? Want jou gesin kry seer, jy kry seer. Wat doen afhanklikheid aan jou? Het maak jou sleg, het maak vir jou hartseer. Dit veroorsaak teenoor ander mense seer, nie? Wie kry almal kry seer? Wat is die Here se hart? Moenie seer kry nie. Wees 'n vry mens. Dis jou ego jou dryf in die lewe. Alles gaan oor om reg te wees. Dan lei jy eintlik die meeste onder dit. En dit is eintlik wat sonde is. Sonde is die Here se manier om vir jou te sê, ek kyk na jou, vir jou beskerm. Maar ons het dit wetties gemaak, omdat ons graag wil, mense moet weet precies, hoe word hulle nou geoordeel aan hierdie rechtersbank van God daar ver, wat jou net wil links of rechts skuif. So jy kan nie oor sonde preek sonder om oor God se hart te preek nie. Die derde vraag, dink ek, wat jy vir jouself moet afvra is, wie mag oordeel oor ander? Mag jy? Mag jy oordeel oor ander? Jy weet, Jesus sê in die bergrede, sy groot prediking, dan sê hy, moenie oor ander oordeel nie. En die rede hoekom hy dit sê, ek lees iemand sê, ja, maar die Jesus het nou nie daarmee gesê, jy mag nie sonde doen nie. Natuurlijk het hy nie gesê, jy mag nie sonde doen nie. Wat hy vir jou sê is, hy sê dit nie baie lank daarna nie, haal eers die balk uit jou eie oog uit, voordat jy die splinter uit iemand anders se oog uit. Waar praat hy? Praat oor jou hart. Wat dryf jou? Dan sê hy, moenie oordeel nie, kyk na jouself, as almal na jouself kyk. Nou lees ons wat sê Paulus. So Paulus begin die tekst met 'n interessante ding, waar een mens eindelijk nie te veel moet sê nie, maar hy sê, as jy nou swak is in die geloof, het jy nou eindelijk al die wette, nee? As jy nou so wetties wil wees, dan sê Paulus, gee maar vir daai ouens wat so wetties is, wat nou net groente eet, of net die een dag boor die ander stel en so, geef hulle plek, nee? En dan sê Paulus vir hulle, maar wees vir mekaar lief, en daar is net twee goed wat hy sê, twee goed. Jy moet verstaan, elkeen moet dit waar hulle sterk voel doen vir een rede. En dis om die Here te eer.
alles gaan op die ou einde nie oor myself nie. Dit gaan oor hoe eer ek die Here. So as ek sterk voel oor 'n ding, as ek opstaan vir 'n ding, moet dit nie wees oor my nie, dit moet wees oor ek vir die Here wil eer, nê? Paulus sê, laat dit alles tot God se eer gaan. Gaan deur jou hart. In my ervaring van mense wat sterk oortuig is oor 'n sekere ding, al verskil hulle van my, die mense wat dit doen tot eer van die Here is nie die bekleierige, aanvallerige tipe nie. Hulle is die mense wat liefdevol en nederig is en sê, maar ek glo so en ek verstaan dit. En dis wat die Here vir my my hart gee. Al verskil het van jou, nou is ek nog steeds vir jou lief. Dis die mense wat nie dit doen om vir die Here die eer te gee nie, wat so ego gedrewe raak dat hulle wil beklei oor alles. Wat met mense hulle opinies afdring. Die tweede ding is, sê Paulus vir hulle, vertrou mekaar. Sy intensies. Vertrou mekaar, sy harte. Nou wat my so opval van dit is, ek dink die probleem vandag is natuurlik, ons sukkel met dit, omdat die kerk so groot is. Nee? Kijk, is ons nou net 20 of 30 mense hier in een gemeente was in Rome, 40, het ons allemaal mekaar goed geken. So ek het nou geweet, verstaan, dis Gerard en ek verskil nou oor iets, sê nou maar, ons doen nie, maar sê nou maar ons doen. Dan, want ek vir Gerard vertrou, hoekom? Want ek ken vir Gerard, ek leef saam met hom. Maar nou vandag is ons in gemeentes met 3,500 mense. Jy ken nie allemaal nie. Die kerk is groot, nie. So is moeilik om iemand sy intentie te vertrou, as jy hulle nie ken nie. Maar in daai tyd het Paulus het makkelijk gesê, want hy het gesê, jy ken ons nou vir mekaar, jy is vir mekaar lief, jy weet ons nou, hierdie ou is net so lief vir die Here soos jy, en jylle verskil nou daar oor, so vertrou mekaar sy intentie. Moet nie sê, so, ek is reg, want ek lees die Bybel so, en sy is verkeerd, want hulle neem nie die Bybel ernstig op nie. So is nou die is daar die nuwe ding. So as ons vir mekaar verskil, dan sal ons sê, ons neem nie die Bybel so ernstig op nie. Die een wat nou sy opinie wil laat drijf, sê my, ek neem die Bybel ernstig op, jy neem nie die Bybel ernstig op. Paulus sê, moet nie dit doen nie, vertrou mekaar sy intenties. Weet dat ons is opreg, allemaal opreg, omdat die Here vir ons belangrik is. Omdat die Here vir ons belangrik is. Is baie eenvoudig, en ek net twee goed. Doen alles tot eer van die Here en vertrou mekaar sy intenties. Laat God oordeel, eindig hy mee. Laat die Here oordeel, nie jy nie, oor wat iemand sy hart is. Jy weet die interessante vir my van die stories in die algemene sinode is nou weer om die draai, en ek sien ons nou weer so een boek van gevalmens, waar die mense nou nog steeds ongelukkig is oor die gay debat, en ek weet nie wat alles nie. Nou is dit vir my altyd so ironies, dat die goed waaroor ons 100% saamstem, ons nie ons energie insit nie. So die geskiedenis sê dit vir ons, vooral van die Afrikaanse kerke, is niemand sal ooit verskil dat ons vir arme mense moet omgee nie. Daar is nie eintlik 'n kerk in hierdie land wat daarmee sal verskil nie. Wat sal sê, Jesus het nie gesê, ons moet nie die armes versorg nie. Daar is niemand sal oorstryd nie. Ons stem allemaal saam, ons moet die armes verskil, ons moet die weduwees ophef, ons moet na die kinders kyk, nie? Niemand sal stry dat Jesus gesê het, gee van jou geld weg vir die armes nie, dis waar die koninkryk gaan, nie? Sorg vir die mense. Maar, dis die goed wat ons nie altyd doen nie. Die goed waar ons 100% saamstem, doen ons nie. Die goed waar ons nie saamstem nie, beklei ons oor. En wat is die punt daarvan? Die punt is, waarin wil jy jou energie sit in die lewe? Sit jy jou energie in die verskille in, of sit jy jou energie in dit waarmee jy ondaadwerklik saamstem? Want Paulus het geweet, wat gebeur in 'n gemeente in Rome, as hulle met mekaar beklei? Hulle is nie besig om die stad te verander nie, want al die energie gaan in die verskil in, nie, tussen mekaar. En dit verdeeltyd doen dit het nog altyd dit gedoen, in lande, in politiek en alles, wanneer mense verdeel is, dan word die fokus hier.
terwyl die werk wat daai organisasie of land of wat ewer moet doen, kry nie al die energie nie, want al die energie is na binnen gefokus. En dis ook om Paulus vir hulle sê, moet nie jou tyd mors met die goed wat nie so belangrik is nie. Doen eerder die goed waaroor jy 100% seker is die evangelie oorgaan, waaroor niemand strei nie. Sit jou energie daarin om die mense in Rome lief te hê, om te gee, vir die armes te kyk en sovoorts en alles daarmee saam. Want dit vat te veel energie en dit is 'n baie goeie les vir ons allemaal, nie net oor die kerk nie. Dis die les in jou verhoudings, in jou huwelik, in jou verhouding met jou kinders, in die familie waarin jy is, in jou vriendskappe. Jy moet iewers vir jouself afvra, waar sit jy jou energie in? Om jou argument te wen die hele tyd? Of om eerder te versoen en lief te wees en saam langs mekaar te stap? Wat die beste effek waar jou energie in sit? En vandag se tyd is energie kosbaar, nee? Ons allemaal werk hard en allemaal is besig. So die bietjie tyd wat jy het, sit dit in die goed in wat saak maak om voor te beklei. Daar is goed om voor te beklei. Is goed om te beklei vir goed wat 'n verskil maak. Maar het is tydmors om jou energie in te sit in goed wat nie so belangrik is nie. Wat nie die verskil maak. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hier in Tygerpoort die voorreg het om mekaar te kan lief hê. En ons bid sommer in hierdie tyd vir die kerk, oral in die land. Ons bid vir al die plekke waar daar so groot nood is, waar die kerk regtig 'n verskil kan maak. Help ons allemaal op ons klein plekke en ons klein gemeentes om ons energie in te sit in die dinge wat die koninkryk van God dien. Sodat wat u later in die bergrede sê vir ons waar is, beywer jou allereers vir die koninkryk van God. Sodat ons die twee eenvoudige goed wat u vir ons geleer het mag nakom die week om u lief te hê en om mekaar lief te hê. En maak ons sterk vir dit, Here. Help ons om weg te bly van die goed wat ons slawe maak en eerder die goed aan te trek na ons toe wat ons vry maak in die lewe. Sodat ons die evangelie van Jesus Christus voorbekend mag wees. Op 'n wonderlike manier in hierdie tyd. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen.